kombuis word met trots geborg deur Van Loferen Wyne. Meer as 35 jaar al 'n trots Suid-Afrikaanse gunsteling. Goeiemôre julle, my naam is Izal Hofman en hier op die Vrydagoggend het ek besluit met ons eerstens ietsie nie soet maak nie, want gister het ons vir Elsa se verjaarsdag koek gebak. Maar hier aan my linkerkant het ek 'n besonderse resep vir julle wat ons dan ons Shiraz en Venison op Wildsvleisweek saam met Van Loferen afsluit. En vir hierdie dis het ek besluit ons gaan dit met Tangle Tree se spicy Shiraz pair en hierdie is jy kan maar kyk daar in die pan, dit is 'n botterskorsie bolognese spaghetti wat ek dan vir ons voorberei het en ek sal graag die bestanddele dan met julle wil deel. Nou, omdat ons in twee slots kook vandag, gaan ek in die eerste slot vir julle wys hoe ons die bolognese saus gaan voorberei en dan gaan ons die spaghetti vinnig gaar maak en bymekaar sit. Dit is regtig so eenvoudig soos dit. Nou omdat hier nie, my toonbank is altyd redelik met spasie beperk, het ek reeds ons rooi slaai ei hier in die pan gesit met 1 eetlepel olyfolie. So ons kan dan begin om dit so lank bruin te braai. Dan wat die basis van ons saus gaan wees is, hierdie is 'n pakkie van 600 gram rosa tamaties wat ek dan reeds net in die helfte gesny het, want dit help term van die as hy sag kook. En dan is dit ook maklik dat hy nie te veel van die skilletjies half heel in die pan los nie. Dan gaan ons vandag van soos ek gesê vir ons wildsvleisweek, hierdie is 500 gram ekstra maar volstruis maalvleis. Dan jy kan nou nie 'n bolognese saus maak sonder aan klein stukkies wortel en van jou selery nie. Hierdie is omtrent so 100 gram elk. En dan vir ons kruie en ons speserye, hierdie is 1 opgehoopte teelepel van ons vars knoffel. Dan gaan ons van 2 eetlepels rou heuning gebruik maak. 2 opgehoopte teelepels paprika. Hierdie is 1 stewige opgehoopte lepel tamatiesmoor. 2 eetlepels balsamiese asyn net om 'n bietjie van die wildsmaak ontslae te raak. 'n Halwe teelepel swart peper. 2 teelepels woestynsout en hierdie lekker kry is dan 1 teelepel oregano wat ons dit dan gebruik. Maar dan die ster van die show vandag is dan natuurlik ons vars basiliekruid wat ons gaan opsny en dan net gaan saamsit. So wat ek gaan doen is ek gaan so lank die tamatie hier op hierdie stoofie net vir ons aansit. Ek kook altyd die tamatie apart want ek wil graag hê dit moet redelik al klaar sag wees en 'n saus vorm hê teen die tyd wat ek dit dan by ons maalvleis en ons ei hier in die pan gaan sit. So, ons roer net gaga hierso en dan kan ons nou begin ons maalvleis ook bysit. Jy kan dan ook slank jou ketel aansit want ons gaan van 'n 200 ml warm water ook gebruik maak. Ons kry net gou hierdie storie in die pan aan die gang. Daar sien julle kan sien daar is glad nie enige vet in hierdie maalvleis nie. En dit is wat hierdie dis so gesond en besonder maak. Nou as jy van gewone maalvleis vir hierdie resep gaan gebruik maak, mag jy dalk net 1 eetlepel balsamiese asyn insit, maar jy moet maar dat jou taste buds die oordeel doen daar. As jy van die smaak hou, is jy meer as welkom om die resep presies dieselfde te hou. Nou julle, ek gaan so lank begin beheerskaf hier in die kombuis en al ons basiese goeders bymekaar kry. As ek dit net nou vir julle sien, dan sit ons gou hierdie dis almekaar. Tot net nou.